Hy dat ding my nou aan die ou, hy sien sleg as hy vir Johannesburg daar was. Vanmôre vir hom Koos gesê van die ou wat die een oog was 'n glasoog. Kunsoog. En hy ry. Maar die dokter het hom gesê as hy 'n varse oog bring, dan kan hy gou vir my oog insit. Maar want 'n varse oog. Toe ry hy daar, dit kan Touwsrivier. En daar gebeur 'n ongeluk voor hom. Hy sien dat hy gaan die kar die pad af en die kar rol om en hy stop en hy rol die walle af en hy by die kar kom, hier sit die ou net so. En hy sien toe is nag. En hy druk die ou se oë so op, hy sien wragtig dieselfde klere syne. En hy hol terug en haal die koffielepel en hy kom skip ook hier mooi uit. En hy is weer terug en hy is daar by die dokter en die dokter doen toe die oog in pad, maar hy sit toe sy glas oog vir die ou in. En die ou dan net so leeg sit daar. En so na 'n paar maande toe kom hy daar by 'n scrapyard daar by Touwsrivier, waar die ongeluk nog gebeur het. En toe staan hy kyk hy die kar so, hy dink, maar dis mos die kar waar hy die oog uitgekry het. En die baas van die plek kom daar uit, hy sê, ja, sê man, wie die kar is 'n wonderlike ding, die polisie ondersoek nou nog die saak. Wie die man was van Johannesburg af op pad Kaap toe. En hy het hier 'n ongeluk buite kan die dorp gemaak. Die polisie kan nie verstaan hoe hy so ver gekom het met twee glasse oë nie.